2026 is nou amptelik hier. Volgende week begin die skole en môre verwag ek baie mense by die kerk. En ek wil spesifiek met jou môre praat oor om die 2026 pad saam met Jesus te kies. En dis 'n doelbewuste besluit. As ek en jy daai besluit nie neem nie, gaan dit nie gebeur nie. Ek praat 'n bietjie met jou oor Spreuke 4 wat Salomo vir sy seun sê: "Baken vir jou 'n koers af. Sit vir jou die pad uit en hou jou oë reg voor jou uit sodat jy kan seker wees van elke tree." Hoeveel te meer is dit nie van toepassing op my en jou lewe saam met Jesus nie. Ek hoop ek sien jou môreoggend 9uur. Alles is amper weer aan die gang. So kom sê vir ons hallo, kom 'n bietjie vroeër, drink koffie. Die Here seën vir jou.